Goeiedag, baie welkom by ons Bybelstudiereeks oor kenmerke. Die kenmerke van 'n geestelike volwasse gelowige. En jy nog nie die Bybelstudie afgelaai nie, doen dit sommer nou by www.bybelstudie.co.za of kontak vir Anneke en gaan haal een af by die kerkkantoor. Vandag kom ons by kenmerk nommer 8, 'n aktiewe gebedslewe. In Efesiërs 6 vers 18 praat Paulus oor die wapenrusting. En hy praat oor geestelike oorlogvoering. En eintlik as jy die hele hoofstuk 6 lees, kom jy agter geestelike oorlogvoering is heeltemal iets anders as die ding wat mense skets, hardloop in die strate af en jaag duivels rond. Dis glad nie wat dit is nie. Maar hy sluit dit af met hierdie vers. In vers 18 hy sê: "Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges." Martin Luther het dit mooi gesê. Hy sê, "To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing." Gebed is die lewensasem van die gelowige. As ons nie bid nie, kan ons nie sê ons is gelowige nie. Hoe het jy verhouding met jou vrou as jy nie met haar praat nie? Net so is gebed 'n tweerigting kommunikasie met God. Nou, ons het 'n rukkie terug 'n reeks gedoen wat gegaan het oor die Onse Vader en die naam is Here leer ons bid. Nou, jy kan daai Bybelstudieboekie ook gaan aflaai op ons webtuiste. En ek wil jou uitdaag, as jy nog nie 'n aktiewe gebedslewe het nie, gaan bestudeer die woord en kom in. Die Here roep ons op om bidders te wees. Jakobus sê dit so mooi, hy sê, "Julle het nie omdat julle nie bid nie." So, ons moet leer om te bid en ons moet 'n aktiewe gebedslewe hê. Ons moet 'n privaat gebedslewe hê, maar ons moet ook 'n publieke gebedslewe hê. Ons moet saam met ander gelowiges bymekaar kom en saam bid. Ek glo met my hele hart, as die kerk meer kom om saam te bid, dan sal hulle meer van die Here se werke in hulle lewe sien. Mag die Here vir jou seën, mag die Heilige Gees jou uitdaag om 'n bidder te word. Die Here seën vir jou.